Ja, is ek daar. Okay. What a wonderful opportunity to talk to you all. Dis so lekker en julle doen eintlik so belangrike werk, die Tjokkers. As 'n kind in graad 8 instap by die hoërskool en hulle was al op die verhoog, dan sê 'n mens amen, halleluja. Want dis so lekker om met daai kinders weer te kan werk. Hulle verstaan wat hulle doen hulle ding en hulle het die liefde vir dit. En die liefde kom van die laerskool, van daai revue, van daai konsert en nou van Tjokkertoneel, waar die resep basies dieselfde is. So, hoe amazing gaan dit wees? Ek is baie opgewonde en ons hoop ons kan saamwerk en mekaar versterk as ons voortgaan. Vandag praat ons oor tegniese aspekte. JJ, daai het jy dit. This is Tech Week and it can be daunting, okay? It's going to be daunting. There will be coffee cups thrown. Dit is nie lekker nie. Daar is daai oomblikke waar jy sê, ek kan nie, en hoekom, en die plug werk nie, en wie het my extension gesteel, en dit gaan regtig woes. En dis 'n ding wat jy moet net leer om te hanteer, dink ek. Nou, ek is seker ek praat met mense wat dalk deur baie toneelstukke is, waar julle weet van teater, julle het beligting gedoen en klank gedoen, en ek is seker daar is van julle wat net 'n onderwyser is, wat nou net Tjokkertoneel wil aanbied, en julle het nooit dit gedoen en julle is bang. So, I think the fear doesn't go away. The fear is always still there because every show has its unique touch and temperaments. So ons moet lekker kyk na hoe ons kan dit doen, but I just want to tell you, don't stress. It always comes right in the end. There is a way forward. So, ons 5 aspekte waarmee ons gaan praat vandag, dankie JJ, is beligting, the lighting, die klankbaan. Dan sê ek net daar nommer 3 soos ander, want daar is baie ander dinge wat 'n mens kan doen, soos audio, visual, stel en rekwisiete. En julle gaan met die dinge moet werk. But remember, never to let go of the magic of theatre. Okay, dis hoekom, ek dink in lockdown het ons baie geleer van, daar is digital platforms en ons is baie lief daarvoor en ons kan 'n ding soos 'n meeting hou op ons selfoon en 'n stuk kyk op die TV, but nothing, and I think that's why you're doing this as well, takes away from live theatre. And very close to live theatre, besides the fact that there's a person standing in front of you speaking, is the fact that the light is coming on and the sound is coming out, and there's a set piece wheeling on, and there's that internal excitement that we all get when we watch a play, when we see the little bits unfolding. En jy moet daai deel maak. So, ja, die teks is een ding, maar die visueel is 'n baie belangrike ding. We have seen plays that have got the most amazing texts that fall flat because characters stand static, or because there's just a lack of color or a touch of something that could have made it much better. On that note, now that I've dusted the script, ek wil teruggaan na julle eerste gesprekkies hierso en sê, hulle is eintlik meer belangrik. Hulle is meer belangrik, nee? Jou teks is meer belangrik. Jou beligting moenie bo jou teks werk nie. Jou beligting moet versterk. Dit moet subtle wees. Tensy jy wil nou iets flashy doen en, okay, daar's 'n rede, maar dit moet saam jou teks werk. So 'n paar van julle dink vir jouself nou, okay, my play speel af in 'n klaskamer. Ek kort nie fancy lights. Dis waar, jy kort nie fancy lights en die play moet kan aangaan sonder beligting. Ek sal weer daaraan touch. Okay, kom ons begin met beligting. Nee, eers wie? So, ja, wie gaan dit doen? So, julle het almal julle eie situations. Dis 'n prentjie van ons side by ons skool en daai beligting is alles ingehuur vir 'n konsertjie en daai kinders is ons tech team. So ons gee opleiding in die begin van die jaar en hulle weet nou waar gaan vir wat en hulle is ontspan. Nou julle is 'n laerskool, so ek dink dit gaan bietjie moeiliker wees. Maar ek is seker daarvan dat daar graad 6 of 7 is wat sal daarvan hou, wat nie op die verhoog wil staan en praat, maar dalk en wel wil agter sit en vir jou help. Kry hulle in, dit is so belangrik. Selfs in die hoërskool, daar is kinders wat nooit op die stage wil wees nie, maar hulle doen die mees amazing werk agter die skerms.
It's such an important thing. And in dramatic arts as a subject, a few years ago, they introduced the new aspect of technical, where you can do light, sound, stage managing, design, instead of acting. Deel van jou matriek, sertifikaat. So dit is 'n nuwe ding wat ons probeer druk daar by die departement. En dit werk. Daai kinders presteer. So kry hulle in, even if they just sit with you and you say to them, please download the sound effect of a dog barking, want ons wil baie graag daai hond moet blaf. There's one thing less for you to do. En daai kind voel so honored nou dat hy daai klank ingekry het. En dan kan jy begin werk, and you'll never, never underestimate the power of a child, especially in this day and age with modern technology. Hulle weet wat hulle doen. So ek sê nie gee oor aan hulle nie. Jy moet nog steeds in beheer wees, en jy as regisseur moet jou oog op alles hou. Ek het ook dit gesien, waar die regisseur sê, okay, hy doen die beligting, en hy doen die kostuums. En op die ou eind kom jy, dan kyk jy, en dan is dit bietjie van 'n gemors, want niemand het saam gepraat nie. Ons sien dit baie. So, jy as regisseur, the buck stops with you. Jy moet daar staan, jy is in beheer. Maar kry die kinders in, die helpers, laat hulle saam jou werk. Ek dink dit is regtig belangrik. Okay, kom ons praat beligting. Beligting is bietjie interessant. En ek wil eerstens begin om te sê, dit hang af van waar jy is. Okay, as jy opdaag by die Baxter en die Artscape, dan het jy lekker beligting. En my advice sal sê, ask them to show you all the lights. Sê, wys, wat is dit, wat is dit, wat is dit, wat is dit, okay? Dan sien jy. Want baie keer, dan kom jy daar, dan begin jy, dan let jy op halfpad, of na die tyd, of as jy aan 'n show kyk, daar was eintlik 'n lekker lig van daai kant af op. Hulle lyk so, daai sal beter gewees het. So, come on, techies, let's go. Check. Okay, ek like dit, kom ons doen dit. That's the one thing I will say to you. If you are performing at a school hall, or a hall that is not decked out with the best and the most amazing lights, do the same. Check what you have. Regtig, jy moet check. Dan kan jy sê, okay, ek gaan dit doen. And then you can also start to achieve different effects. Okay, so a lot of people, because they're scared of lighting, will just put the lights on and off. Maar daar's so baie wat jy kan doen. Okay, so beligting, ons kan sê, you get a top light, a light that comes straight down. That gives a very different effect to a light that comes from the front. Now, the light that comes from the front is probably the most important one, because it lights your face. En jy wil altyd die akteur sien. Even if it is for a scene that is supposed to be dimly lit, you want to see them just enough. Dis nie lekker dat die beoordelaar moet sê, lig die ligte asseblief so bietjie, okay? Try and avoid that. I mean, that's a no-no. That's going to take your tech points right down. Let us see the actors. That's important. So that's your front light. Your top light gives a very different feeling. Almost like magical, empowering, scary. Dit gee 'n ander gevoel, en dit werk. Dit werk regtig. Dan kry jy ligte van die agterkant, wat 'n skaduwee gooi, wat baie lekker is ook. Veral vir 'n scene change, of vir 'n akteur wat staan en dink, of 'n akteur wat besig is om dood te gaan, of ek weet nie. So you've got these different effects that you can really use, and you mustn't be stuck on the front light. Play with the top light, play with the back light, and then the side light, which masks half the face. Wat baie mooi is, ek gaan nou vir jou prentjies wys. Some of the theaters have got a spotlight. Hy is baie lekker, want hy gee die aandag direk waar jy wil hom hê. En dis ook 'n baie interessante ding. Sometimes, especially if the stage is big, some of these school halls are quite large, the Baxter, the Artscape is groot. Jy moet die aandag van die gehoor lei. Waar moet ons kyk? Okay, so moenie net ligte gooi. Dan kyk ons 30 mense, maar hier praat hulle. Nou soek jy vir hulle. So, isolation. Just like in drama, when we isolate a part of our body, or our voice, we isolate different aspects of it. We must isolate areas of the stage. En daar gooi JJ vir nou 'n voorbeeld van top lighting in the left corner. You've got the top lighting effect, and I mean that's a rig that you will see at the Artscape with all those lovely spots. Baie mooi daai onderste een wat die kollig gebruik ook van bo. So it gives you such a wonderful effect, as opposed to just the front face lights.
Daai persblokkie wys vir ons agterste ligte wat 'n kleur gooi, wat baie lekker is. As ek kan oor kleur praat, ek sal sê, use color if needed, depending on the style of your show. As dit nou absolute realism is, dan gebruik dit nie, maar dis lekker in die begin of in die middel of dalk deur die hele stuk, or if you're doing a nighttime scene to throw blue, a forest scene to throw green, om bietjie kleur in te bring. Be careful of one color only, speel bietjie, so if it's a forest, throw blue for nighttime, if it's night, and then a little bit of green and white for moonlight and leaves. Ewe skielik, sonder 'n stel, skep jy die gevoel van ek loop nou deur 'n woud. Dit is nie net nag. So, speel met kleure, and it's amazing what colors do together on stage. Play with colors. Nou, ek weet tyd is min, en ek weet, it's a worry, maar speel so bietjie as wat jy kan. I think color is a very important thing that you can really take to heart and play with it. Especially if you're isolating an area here in front, the rest can be lit up in color. As jy wil, okay, that's not a must. It's net soos, look at the whole picture. A play can also become very boring if we just have one effect the whole way. Tensy jou akteer baie goed is. So there's always two sides of the scale. Daai onderste prentjie wys side lighting, kantbeligting, en dis amazing wat dit kan doen. Dit verander die hele gevoel van die stage. Dit skep diepte. And it makes you more drawn in, I think, to the act. En dit werk baie goed vir scene changes. Dit werk baie goed vir 'n bewegingsstuk, wat ek hoop julle gaan daarmee speel, want spel is een ding, maar beweging gee 'n ander tipe gevoel, en ek gaan daaroor praat oor stel. Okay, ons gaan aanbeweeg, JJ. Klankbaan, julle, dit is 'n interessante een, your sound, okay? I think what's very important with sound is that it must speak to the text. So if your play is absurd and it's ridiculous, dan is dit lekker dat, 'n skaapblad, en dan is die musiek Mozart, en dan is dit weer Justin Bieber. Okay, dis wow, dis cool, dis amazing. Maar dit kan werk as dit moet so wees, as dit absurd of ridiculous of comedic is. But if you're going for a realistic piece or a very specific located piece, dan sal ek sê, kies jou musiek baie versigtig, want musiek dui aan tyd. Dit dui aan gevoel. Baie van ons stukke gebruik die klavier en die viool in die agtergrond, en wees net versigtig dat dit doen wat jy wil hê dit moet doen. So weer eens gaan ek vir jou raad gee en sê, speel. Oefen met ander klanke. Have options. Praat met die kinders. Kry iemand in. By jou preview gebruik 'n klankbaan en vra, hoe voel jy dit? Werk dit? En dan verander dit. Daar's geen probleem, en moenie skaam wees vir veranderinge. Then some basic problems we often see with the sound. It's too loud. Sometimes it drowns out, the actors, especially if it's backing. So get your levels right. En dit, ek sukkel altyd met dit, want elke theater is anders, en ek staan heel agter. En ek is so precious vir die musiek, so dit moet speel, en almal moet dit hoor, maar ons hoor dit. Onthou, die speakers is gewoonlik bietjie nader aan die gehoor as jy wat agter staan, so take it down. The actor will do the work. The music mustn't do the work for the actor. The music must push the actor forward. En ek weet julle verstaan wat ek sê, want julle was al in 'n play, ek dink, so julle verstaan daai gevoel van iets gebeur nou buite wat buite beheer is. Tensy, of course, you want it to be loud. Okay, daar was 'n stuk in Hansie Slim waar ons deliberately die klankbaan opgestoot het, dat niemand in die gehoor kon dit mis nie, 'n dans en daai bass. Om teen treine te skree, waar 'n verskriklike mooi stuk, waar hulle die geluid van daai trein gebruik het, oor en oor en oor, en hy kom nie, en hy maak jou bang, en dis reg. Want jy voel asof hy daar is, en jy vergeet dat jy kyk 'n stuk, en hier kom die klank, dat dit eintlik jou in jou hart lê, en dit is goed. Dit is wat jy wil hê. So it depends on the moment. And then obviously basic. So if you have a doorbell and it's ding dong, don't make that too loud, because then it doesn't make sense.
So make sure that it's the right volume, unless it's a comedy and it's ding dong because it was supposed to be like that. Timing, oefen julle, oefen, want die ergste ding is as 'n klank nie speel betyds nie of saam met die beligting, en ek dink samewerking daar is altyd lekker as die klank en die beligting saamwerk vir 'n scene change op cue. Of so saamoefening, en is daai twee mense is jou mees belangrikste, nee, jou beligting en jou klankbaan. En as daar niemand is, nee, moenie bang wees, doen dit yourself. Ek ken die teks. Doen dit yourself, staan daar. Want the worst thing you want is those actors to have put in so much work to have the wrong sound effect or a sound effect that comes in incorrectly. Daar's ook panning. Julle ken van panning, left to right. Jy draai dit net. Hulle sal vir jou wys daar by die teater, want dit is lekker as dit 'n geluid is wat kom van daai kant. Okay, die radio is daai kant. Die hond is daai kant. So you pan your sound, boom, and it comes from there. En dit skep net 'n lekker gevoel in daai teater. It becomes sensory. Don't forget, as theater watchers, we are cued into the audio as much as the visual. Our eyes and our ears are working constantly to hear and see. So terwyl jy luister vir wat gesê is, jy luister vir die ander klanke. En dit kan regtig werk. Daar is stukke wat beweging gedoen het met musiek die heel pad. The whole time it's music. There's been some scary pieces with crickets and some scary sound, and it helps to give you that atmosphere. En ek dink dit is ook belangrik. Nou, dink jy, ek het nie klankbaan nodig. Dit is okay ook. Dit is ook okay. Stilte is amazing. En stilte kan baie goed gebruik word. Literally silence in the theater. So don't think that you have to have a klankbaan. And also, don't put out the door the idea of letting the actors create the klankbaan. With instruments on stage, ek het 'n bloemhofstuk gekyk waar die ou vroue 'n klavier gespeel het. Dit was verskriklik mooi. Nothing beats a live instrument. Ukuleles, violins, orchestras, whatever, drums, feet, body, clapping, humming, buzzing, thunderstorm with your mouth. Daar is so baie wat 'n mens kan doen met klankbaan. Maar weer eens verwys ek terug na die teks. Moenie insit net vir, okay, hier sit ons nou iets in. Okay? Is my play boring? Question you must ask yourself. Okay, so must I put something in at the end? Dis 'n goeie idee dalk, of in die begin, of in die middel. So, dit is klank. Kom ons gaan voort. Hierdie een is bietjie korter, AV en ander. So 'n paar van die teaters het 'n projectorskerm, en ek het al baie goeie plaas gesien wat die skerm gebruik. Paar stukke bring hulle eie skerm in, paar projekteer van die kant, skuins, dan kry jy sulke shadows, is baie mooi. Julle stukke is 20 minute, so dalk nie, maar don't put it out the window. Okay, it is an option and it's lovely. Dit kan regtig werk. Maar daar's ook ander dinge, want daar is plug points on stage. So onthou dit, daar's altyd 'n plug point backstage in die wing. So dis 'n sitkamer, jy kan dalk 'n lampie inbring. Boom, mooi lampie, on and off. Dit werk baie mooi. So a special effect and creativity goes a long way. En ek praat nie van 'n hele gedoen. I mean, to plug in a lamp takes a second and the kids can operate it. So daar is net 'n idee om jou visueel mooi te maak. So dink aan ander dinge, en ons het daar baie ander dinge gesien, soos 'n TV wat static gooi, en dit is eintlik 'n lig. As jy slim is, daai TV ook 'n lig wat lekker is. Manually operated lights on the stage, a backlight wat 'n baie goeie effek gooi. Veral as jy nou met skarwees werk, ek sal nou dit later wys, maar a backlight, it has a very powerful effect. Obviously, then you have to bring in a light, okay? But I'm sure your school does have a light or two, even if it's an old classroom light, even if it's a tube light. Daar is plekke wat dit gebruik, en dit is baie mooi. Be creative. A lamp footlight, a lamp post, het ons al gesien ook. En jy moet net lekker dink, wat weet jy? Wat kan jy kry? Go look at the shops, go look at the lighting shops. Jy kry baie idees daar. Dit is regtig oulik. But once again, I will end by saying, don't add it in
if the text doesn't ask for it. Styl is iets baie belangrik. Ek gesê, ek is die eerste persoon wat sal 'n hele styl wil inbring, né? En klomp goed en baie goed en lekker goed, soos lakkers en windmills en dit is so lekker om daai atmosfeer te skep. Maar jy het baie min tyd, wees bewus daarvan, soos in die teater, intrek. Jy moet ook 'n bus reël en 'n trailer en dit is bietjie baie werk. So keep that in mind. Poor theater is really the way to go. En ek dink dit versterk eintlik jou spel, want die akteur moet nou bietjie harder werk en ek dink die gehoor gee vir hom punte omdat hy kan so mooi werk met minder goed, né? Nie net die groot stel wat inkom, soos met mure en vensters en al daai dinge. So I will say words like impressionistic, symbolism and poor theater. So 'n waterbrief was die wenner van die ATKV-Tjokkertoneel en wat 'n mooi stuk was dit. Dit was 'n meisie op 'n boks. Sy was nat, so ek dink dit was Vaseline of baby oil en sy was in 'n kostuum, 'n swempak. En jy het onmiddellik daai gevoel gekry, dit is 'n swaar stuk en sy speel die rol van 'n meisie wat nou geswem het, gaan nie meer sê nie, maar dit was so mooi en eenvoudig, geen stel, basiese beligting van onder en bietjie blou en dis dit, en dit was so mooi. So less can really be more. Jy moet dit onthou. Then there's another picture there of Water Albert, dis ons matriek set work. Hulle gebruik daai twee bokse en 'n clothing rail. En daai is alles vir hulle. Daai is die helikopter, daai is die bin, daai is die tafel. En hulle beweeg daai blokke. En ons het dit al baie gesien, baie mense gebruik blokke, né? So jy moet kreatief wees met jou stel. Don't try to make it too realistic or perfect or in a perfect form. Go rather with I'm taking what I've got, or I'm taking one or two things, and I'm going to use it in a clever way. Moenie vir jou uitstres oor stel. En ek verwys weer na my main wenk van die hele toespraak. Gaan terug na jou teks. Is dit 'n klaskamer? Hoe kan ek 'n klaskamer uitbeeld? Is dit 'n hoek waar die vriende praat? By 'n kragboks? Hoe gaan ek dit uitbeeld? So you don't need to do too much set, especially if you play with your lighting and a little bit of shadow work and you keep it simple. Remember, there must be a harmony between your costumes, your set, your lighting, your props. In die volgende slide sal jy sien, daar is scaffolding gebruik. En die stuk se naam was Man, ook by ons skool gedoen. En dit het regtig mooi gewerk, want die scaffolding gee daai gevoel van construction, okay? So dis manne wat werk. En hulle het letterlik Men at Work gebruik en daai tipe liedjies, né, waar die manne werk. En dan praat hulle, dan hoor jy oor die stuk. Maar heeltyd het daai scaffolding verander na ander plekke. So hulle het dit op 'n ander manier gebruik. En dit is 'n goeie voorbeeld van 'n maklike stel, 'n slim stel, 'n stel met symbolism, en 'n stel wat jy kan rondtoer saam mee. So don't try to make it too detailed. Rather be impressionistic, rather just give a little bit here and a little bit there to make sure that it's all good and that people get the idea. We mustn't underestimate the imagination of the audience. Nee, en sodra jy vir hulle alles gee, dan vergeet hulle van jou stuk. So hou dit net in gedagte dat jy moet minder doen, maar nie net okay is minder. Dit moet minder wees, maar slimmer. Nou, dit is moeilik. Dis hoekom jy moet lank sit, opsit en dink oor jou stuk en kyk weer. Okay, volgende slide. Props, dis nou 'n kleiner een en dit hang af weer van jou teks, maar daar is baie mooi dinge wat kan gedoen word met props. Daar sien jy torches, so iewers skielik, wow, jy het nou 'n backlighting, iPad on stage, baie modern, maar dit gooi ook 'n lig. So it serves two purposes. Your props must match each other. Dis wat ek sal sê. Okay, as dit 'n comedy is, dan is dit fine, dan kan jy verkeerde gaan, okay, as dit jou styl is. But be careful that the prop is not like, some props are real and some props are not.
dan wonder ek as 'n gehoorlid, ek sê vir myself, okay, nou wat kyk ek? Is dit realisties of is dit nie? So don't confuse us. If you're going for a realistic school setting and the one has a bag and the other one doesn't, I'm going to wonder why. The one is working in a book and the one is miming a book. Ek gaan begin wonder, dalk is hy nie real nie. See, so you are coding messages, boodskappe, die hele tyd is daar boodskap deur jou rekwisiete en jou stel. Daar is boodskappe wat uitgegee word. So check lekker, en dit gaan ook vir costumes. Costumes is eintlik not really Tegniese aspekte, but it does go with props and set and lighting. If someone's got a luminous yellow top on, dit gaan stuur, tensy jy wil dit hê. So you must understand the visual aspect of the prop. And I'll come back to miming. I've seen plays done where no one has a prop and they mime everything. And dit is oulik, dit is baie mooi. Maak seker dat dit reg gedoen word. Maar ek het ook gesien waar daar is paar mense wat het 'n paar nie en dit is vreemd. Okay? So check net jou props. Ek verwys weer terug na die teks. Wat sê die teks? Wat is belangrik? Sometimes it's important to have a very important prop. And then you can be more creative, of course. Props include puppets and other things that come on to create visual effects. En jy kan lekker daarmee speel. Yeah, it depends on your text, right? And then our last one before we do our wenke. Ons is nou klaar by die wenke. So dit was die 5 aspects. Nou ons is by die wenke. Now, what I'm going to talk about now talks about all the 5 aspects we just spoke about, okay? Eenheid, the strength of the pack is the wolf, and the strength of the wolf is the pack. En dis lekker, want ons tienertoneel mannetjie is eintlik 'n wolfie. That quote has a lot of meaning politically and socially and all those things, but if we just put it in the context of theatre and the look of theatre, you must create unity, eenheid. Alles moet saamwerk tot 'n einddoel. And that's where you will actually cut out a lot. You will say, that's not needed, that's not needed. I don't need fancy lighting. I need a very important light. Daar sy. Daar's 'n prentjie van Hansie Slim. Ons het nooit ander kleure gebruik behalwe rooi, blou en pers en wit. En die uniforms van die kinders was rooi, wit en blou. Dis al. En omdat die stuk so baie plekke was, ons was oral, nee, in die skool, ons was daar en hier en daar, en het was 27 little scenes. If I still made it colorful and dear mekaar, it was going to start to look very bitsy. So die lockers was altyd daar. Die lockers was lockers. Dan was dit stoele. Die stoele was altyd daar. Hulle was die gedagtes in Hansie se kop, terwyl hulle oorgaan oor sy kop. Jy moet lekker dink met kleur en met die kostuum en met die rekwisiete dat alles saamwerk tot 'n einddoel. And visually appealing and simple. En as jy al daai stukke van die finaal kyk, nee, there was unity. The one play was a comedy. Everything that was used on stage stayed on stage. En dit soos 'n gemors gelyk op 'n punt. Maar dit is presies waarvoor hulle gegaan het, want dit was so lekker, dit was ridiculous. En dit was die ding. Die treine, jy sal sien die color palette van die treine, was alles baie mooi in beheer. You have to look at the whole package and remember someone is watching this and everything is being read. Okay, so dink lekker as jy begin met kleurwerk. Wenk nommer 2. Wees realisties. Julle, I don't know what your moving time is, but they don't give you a day. They give you 45 to an hour, okay? En in daai tyd moet jy alles doen. En jou kinders kalmeer. En hulle plekke kry op die stage. En alles inbring en unplug. So, be realistic. Okay, ons het al gesien mense wat inkom en dan het hulle 107 lighting cues. En het kan nie werk nie. Hansie Slim was eintlik baie borderline. And you mustn't spend a lot of time on one lighting cue. You know, it is what it is. It's that moment. Go, go, go. And soos wat jy aangaan, raak jy 'n bietjie beter met dit. So keep it simple. But I think when I say simple, I always get worried that I'm just going to then end up seeing a play with one light on. So keep it simple, but have your X factor. Wees realisties.
Ons het 1 jaar in Montague opgetree en ons het geweet dat daar gaan beligting wees, basiese beligting, en daai jaar toe was daar nie, en ek was baie hartseer nou van die stuk, hoe gaan dit lyk, en weet jy wat, ons het gesê, okay, fine, sit die ligte aan, stage lights, including the like, roof lights, on, en die play het gehardloop, en dit was baie goed, sonder beligting. Sonder beligting moet jou play nog steeds kan goed wees. Okay, so the judges are also aware that you only had a short amount of time. They're aware that it's primary school kids, so don't sweat small stuff. This is not a professional production. Push it to be as professional as you can, but don't make it a negative or a nasty environment because you're upset about a light that didn't work, okay? But just be realistic about what you can actually achieve in that time. Okay, volgende wenk. Be creative. So opposite side of the scale now. So ja, waag 'n bietjie. Om daai effek te achieve is nie so moeilik nie, né? Met skadu wees. Speel met dit. Dit kan regtig gedoen word. En daar die niks op die regterkant met hulle mooi poppe. So verskriklik mooi. Under the sea. I mean, who would have thought? So take us away. We want to be taken away. So find that magical element in your piece. Even if it's not about something magical. Find that element in your piece that you can give us something visual. And that is only going to enhance your scores. Okay, so at the end of the day, dit is 'n kompetisie. Dit gaan oor spel. Ja, dit gaan oor die teks. Dit gaan oor die director. Maar dit gaan ook oor tegniese aspekte and you just want to have points there. Okay, so remember that if it's a close call op die ou eind, wil jy hê dat daar punte daar is wat jy kan oplig. So don't say, nee, my play is net oor meisies wat staan en praat. Okay? Nee, my play gaan oor 'n meisie wat swem. So, the costume, the wet look, and the sidelights, done. Dis mooi, dis alles daar, en dis betyds. So, don't throw away tech. Add at least 1 or 2 things in that are going to enhance your piece. Goed julle, wenk nommer 4. Less is more is less. Ek het dit nou vir jou gesê, presies duidelik daar. The black backdrop really just enhances the character, eh? So don't forget that is an option. It doesn't need to be colors, it doesn't need to be walls, but more can also work. And I think you can always take away something, okay? You can always take away an aspect. Ek moet daai ook bietjie leer, but sometimes, met part of my stukke. Sometimes you can take away and focus more on the acting. But have that 1 or 2 things. Ek wil net iets noem, wat ek nie genoem het nie, is oor blackouts julle. So, and it does go with this. A blackout kills a play, in my mind, because you've got a beautiful scene, it builds up, and you black out. Okay, blackout can work, yeah, but don't let us, if I count to 3, then I start saying, oh no. Okay? Maar ek sal sê, instead of a blackout, have a scene change or an isolation. So, the scene ends, maar hier's nou iets op die kant wat jy kan kyk, of voor, of why must the character walk off stage to come back on stage? Kan hulle nie net van daar af inloop aan die volgende stuk? And that's where don't have too many blackouts. So please, less blackouts, more creative ways of creating flow. En jou teks en jou director gee die flow deur beligting en die klank. Jy kan dit maklik gebruik, maar don't be classic or old school, where we close the curtain and we change the set and we open the curtain. Or we have a blackout for 20 seconds. Dan check ons die tyd. Dan wonder ons oor die weer. So, onthou, gehoor van deesdae, the kids these days, that you have to hold their attention, which brings me to point number 5. And these are all kind of overlapping with each other. Hold our attention. Okay? En dit gaan in die spel, en dit gaan ja in die teks, maar hold our attention till the end. Otherwise, you've lost us. Hierdie stuk in die selle was baie oulik. Jy sal sien die rekwisiete, daar is soos groen blokkies, wat hulle gebruik soos trappe. Want dit lyk soos 'n trap. Hulle sit op dit, so dis 'n stoel. Dis 'n trap, dis 'n stoel. En dit was ook 'n toilet. So, julle, wees creatief. And it's that creativity that's happening subliminally. So while they're acting, we're saying,
wow, dis nou 'n toilet. Okay, so wees slim. Bo, dan sien jy daar 'n muur. Dit was mure op wiele en dit was vensters en toe dit afsak, is dit 'n bed. Want daar's pote. Dis amazing. Dit is briljante symbolism, impressionism, poor theatre, being able to use a very simple set to become something else. En ek dink dit is baie belangrik dat jy daar dink. Moenie die opera bring, because that's very easy to make a huge fancy set. Difficult to transport, but if you're bringing a whole big deal, you're not leaving anything up to the imagination. And I think you hold the audience's attention by making us think just a little bit longer. En dit is wat baie mooi is. En dis my laaste wenk vir julle. So nou gaan ek sê, daar's die wenke, lekker repeat, unity, saamheid, eenheid, wees realisties oor jou tyd, wat jy het om in te trek, vir tegnies, but be creative, have a creative edge, okay, ons wil iets lekker sien, skok ons, verbaas ons, doen iets anders. Less is more, but more can also work, so the two contradictory statements, jy moet net besluit waar lê jou stuk, okay, is dit 'n baie eenvoudige stuk, is die karakter op die stage sterk genoeg om hom deur te vat, of dalk 'n bietjie flashy light of 'n dance sequence of iets wat dit net kan bietjie gees gee. En dan hou ons aandag is baie belangrik. En daar is ons op die einde. Ek wens julle alles van die beste, maar ek hoop ons gaan nou lekker vrae kry.